Hoe wens ek ek kon die moonwalk met die uitrusting vir julle doen. Die eerste deel van Michael Jackson se biografie in die fliek Michael het pas begin. Gaan sien dit in 'n teater en word saam met die gehoor deel van sy elektrifiserende optredes op die verhoog. Jy leer Michael ken as 'n tjokkertjie wat saam met sy vier boeties begin sing het onder hulle streng pa. Dit wys hoe die ou man hulle gedryf het en Michael selfs gelooi het. Ook hoe die seun skuiwergate ontdek het om sy talente te ontwikkel. Toe word hy 'n superster en die koning van pop. Michael is die naaste wat jy kan kom om sy vertolkings realisties op die verhoog te sien, want sy rol word gespeel deur Michael se neefie Jaafar wat vir 2 jaar lank voorberei het vir die rol. Michael vertel nie sy volle verhaal nie en is nie so goed in die buiteland ontvang nie, maar as jy net vermaak wil word, dis in teaters. Hier is die boerpotvraag. Hoeveel moet jy van jou geliefde weet voordat jy met hulle trou? En gestel daar skyn gevaarligte, moet jy hoop jy kan daarmee saamleef? Dis die vraag wat die uitstekende maar veeleisende The Drama stel. Robert Pattinson van Twilight en Dune se Zendaya vertolk die hoofrolle van twee jong mense wat smoor verlief raak uitmuntend, maar dan speel hulle 'n speletjie wat almal se lewens omvergooi. Die drama wat volg, die wroging, die taai situasies en die slotsom sal jou lank bybly. Alhoewel daar soms gate in die storie is, bly The Drama 'n ernstige fliek wat jou sal laat debatteer en weer oor die aard van die liefde sal laat dink. Nou in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week gesels ek oor Benay de Bot se Bewonder en Bewaar op kykNET en Brothers Under Fire in teaters. Ek groet tot dan.